Welkom by nog 'n amazing episode van Wat Jou Wys. En vandag se episode gaan oor Dawie Joubert van die Parel. Hy's al baie lank al in besigheid, maar hy begin uit 'n garage uit. En kyk waar sit hy vandag met eiendom in die Parel. Amazing story. Geniet dit. Dawie, baie dankie dat ek vandag 'n bietjie jou brein kan piek en net hoor hoe jy besigheid doen. Jy's al baie lank in besigheid. So, kan jy miskien net vir ons kykers en vir my net vertel, wat is dit wat jy elke dag doen en wat doen jy? Waar bestaan jou besighede? Ja, kyk, my besighede het begin vroeër jare as 'n verkoopsman. So, dis maar waar ek begin het en ek het later jare het ek my eerste eiendom gekoop en dit was maar 220 vierkante meter groot. En dit het daar vanaf gegroei, dit was in 93 en ek het daar vanaf gegroei dat ek vandag meer gebou moet na kyk. Ja, fantasties. Ja. Okay. So jy is hoofsaaklik in die eiendomsmark, as ek dit maar so kan stel. Korrek, het dit met tyd gekom, ja, was nie van begin af nie, maar ek het met tyd het ek nou maar in die eiendomsmark. Ja, okay, so die eerste vraag is, is dit regtig waar so lekker om vir jouself te werk en nie vir baas te werk? Ja, het is verskrikkelijk. Want jy weet mis nou wat hulle sê as jy vir jouself werk, jy mag kies. Yes. Wat 16 uur van die dag moet jy werk. Ja, dat is een baie goeie antwoord. Maar 16 uur gaan jy werk. Ja, nee, verseker. Ok, so die volgende vraag is, wanneer het kom by beplanning, het jy een bemarkingsplan gehad toe jy eerste keer daai eerste eiendom gekoop het en van daar af vorentoe gegaan het, want obviously 'n mens werk met 'n plan. So het jy 'n bemarkingsplan gehad? En die rede hoekom ek dit vra is, baie opkomende entrepreneurs wil net, hulle het 'n idee in hulle kop en hulle dink, okay, right, hier gaan ek nou slap en ek hardloop met hierdie ding, sonder om regtig waar te gaan stil sit en te beplan. So het jy 'n bemarkingsplan gehad en het jy vandag nog een? Ja, ek denk vandag dalk 'n bietjie meer as wat ek vroeër jare gedoen het, want wat vroeër gebeur het is ek het die gebou gekoop waar ek het karre reg gemaakt. Ja. En ek het die gebou, die geleentheid het gekom om die gebouwkie te koop, wat yes. 200 vierkante meter, wat eindelijk maar net een garage is, ja. om te gekoop het. En daai tyd wat gebeur het, is dat ek het gesê dat iemand, een goeie vriend van my, het een dag van gesê, jy moet altyd kyk na, as jy wil volgende dag of een dag van die tyd wil meer ontwikkel, dat jy nooit jouself vastkryg. Met andere woorde, jy met die grond langs aan jou ook, dan kan basis op een hold sit. Yes. En dis wat dit eindelijk gebeur het, want die gebouwkie wat ek langs aan toe bekoop het twee, om een dag dan sê nou maar uit te breng. Ja, ja. Maar wat toe gebeur het is dat die enige wat ek langs aan gekoop het was onder een contract, wat ek denk een van die versekeringsmaatskappye het gehuur. En dis waar eindelijk die huur ding begin het. So dis, ek het toevallig in hom ingekom. Ja. Ek het toe nooit oor gegroei in hom nie. Ja. En teneel het ek een dag uitgetrek en na groter terseel toe en toe net weer die in vir huur. Yes. So dit was nie eindelijk een plan nie. Die plan was om homself te gebruik. Ja. Toe dit vanzelf begin homself. Ja. My volgende vraag sluit baie aan by wat jy nou gesê het, maar hoe het jy gegaan van een eiendom en hoe het jy dit scalable gemaakt dat jy eindelijk vandag een winkelcentrum besit? Hoe het jy dit recht gekry? Wat was die beplanningsproces in dit gewees? Eiendom het altyd baie tyd nodig. Nou gelukkig het ons allemaal dieselfde tyd gekry. Ja. Ons moet dit net recht bestuur. Ja. So wat gebeur het is dat ek het die eerste was nou die 200 en toe koop ek die 200 langsaan. En toe later toe koop ek nog twee eenhede, want het was in een complex en daar het twee het dan bygekom. En toe het ek eendag een stukkie grond gekoop en hom ontwikkel. En die uitdaging van eiendom is dat jy kan het maar eindelijk net elke 5 jaar kan jy iets doen. Ja. Want jy is vast vir 5 jaar, ja, kan ek sê. Ja. Daar die tyd het ek nog gewerk, ek nog bezigheid gehad wat karre aan betref. So ek kon myself dra, want eiendom moet jy jouself kan dra, vir die eerste 5 jaar, anders te gaan dit nie werk. Ja. So, en daarna het dit nou maar gekom van die een na die ander toe, en ek bedoel, die geleenthede is, daar is altyd geleenthede. Jy moet net altyd kyk of die geleentheid by jou geleentheid pas. Yes. En dit is maar alles. Dit het mag gegroei. Ja.
jy het een, en ek volg jy nou op Facebook en ek ken jy al een geruime tydjie, maar jy het een aansienlike passie vir karre. Correct, ja. So, as ek nou karre as een voorbeeld kan gebruik, wat sal jy sê, wanneer jy in een racekar klim en jy rij nou, of het nou hillclimb is en of het nou by Kilani is, wat er aspekte van dit wat jy daar doen, kan jy eindelijk ook oordra in besigheid om dit daar ook te kan toepas? Net een of twee? Ja, ek denk die focus is een van goeders. Die focus is definitief, jy moet focus as jy in die kar sit, moet jy alles doen wat die kar vir jou van jou van vraag. Yes, ja. En ek denk as vir enige entrepreneur op hierdie stadium, moet hy seker maak dat hy kyk na die grote dinge in die lewe. Mm. Die grote dinge is, ek verwys altyd na my kinders met die balle en die klippies en die sand. Yes. Van dis daar een wat jy in die baas gooi. Ja, so ken my ene, ja. Ek vra altyd vir hulle waarmee is hulle bezig. Is hulle bezig met die sand of met die klippies of met die balle? Ja. So, jy moet nooit jou oog van die bal af. Mm. So, met ander woorde, die groter prentjie moet altyd vir jou die kern wees daar. Ja, ja. So, in een racestruis, maar precies die selfde. Die groter prentjie maak sak. Jy moet maar die goeders voorbij sien wat jy by kan gaan. Ja. En die groter ding aanspreek. En dit wat tyd. Het word nie in een dag gedoen. Ja. Dit word in meer as een dag. Beslis. Goeiemiddag, hierdie is Consult on the Go. My naam is Gerard Brand van BFS Consult en ons wil sommer net 'n paar tips vir hierdie week uitdeel. Rakende belasting en sommer net oor jou besigheid. Nou die eerste tip wat ons hierdie week wil gee is die feit dat baie mense dink dat hulle 'n fisiese maatskappy of 'n regsentiteit moet gaan stig. Maar dit is nie noodwendig die geval wat vir jou beter gaan uitwerk nie. Baie keer is dit beter om as 'n eenman saak jou besigheid te doen, om administrasie bietjie minder te maak. So, my voorstel sal wees, is kontak ons, laat ons kyk wat vir jou spesifiek kan werk. Ons gerus en dan gesels ons lekker. Wanneer dit kom by foute maak, ek dink die grootste les wat enige entrepreneur kan maak, is om foute te maak. Want as jy nie foute maak, die leer jy nooit nie, en die kom nooit voor en uit nie. Maar as jy nou moet terugdink, wat is die grootste fout wat jy gemaakt het? Jy hoef nou nie detail te gee nie, maar wat is die grootste fout wat jy gemaakt het in besigheid, en wat het jy daaruit geleer, om eindelijk vir jou een stepping stone te wees, om beter te wees, as wat jy voor daai incident was? Ja, die eerste, en ek doen het vandag nog, is dat jy groei te vinnig. Ja. Jy is altyd een paar stappen voor dit wat jy kan eindelijk doen. Ja. En dit is een baie gevaarlike punt om daarby te wees. So, om dit te doen, en natuurlijk, soos wat jy wel gesê het, is dat jy leer nie as jy nie foute maak. Mm. So, jy leer maar eers uit jou foute. Ja. En ek het, meer as een keer in my lewe het ek, nie suksesvol gewees nie op daar die stadium nie, wat ek weer voor moes begin. Ja. So, dit is nie een probleem nie. Ek denk in teendeel, dit maak jou sterker om dalk net beter besluite te neem die volgende keer. Ja, ja. Het jy enige mentors? Ek het baie mentors. Maar ek denk die grootste mentor in hierdie dag is maar vir my die vader, verstaan jy? Want ek wil, hy is die een wat elke dag met ons praat en met my praat om ons regtig op die regte pad te maak. Ons kom op die aarde en ons wil doen net wat ons wil, maar dit is nie die regte ding nie. Ja. Die regte ding is om liever sy plan te volg. Mm. So ek het, dit is maar my grootste mentor. Ja. Ek kyk op na baie groot maatskappye. Ek hou daarvan om met hulle ook te praat. En as ek kan altyd leer. Ek het nog nooit kon ophou leer nie. Ek kan nog nooit sê nie. So ek het baie eens wat ek vra. En ek tel baie makkelijke telefoon oproep en ek vraag wat ek wil doen. Ek dink dit is 'n briljante eienskap van 'n entrepreneur, om wanneer jy op 'n punt kom waar jy nie regtig waar weet nie, om te vraag. Correct. Want hoeveel mense het al, hulle is te skaam om te vraag, of hulle is te trots om te vraag, en dan feil hulle besigheid totaal en al, net omdat hulle eie kop gevolg het, en nie net aan iemand gegaan het wat klaar daar was nie. En dis juist hoekom ek hou van doen wat ek doen, want dit wat jy nou al gesê het, terwyl ons al gepraat het, ek weet, daar is iemand wat iets opgetel het, en sê, wie wat, daar is die regte manier van dit doen. Kijk, en wat
my ondervinding is dat daar nog, ek het nog nooit by iemand gekom wat my nie wou help. Ja. En daar is nog nooit iemand wat my gebel het wat ek hoop nie, gesê het, ek gaan hom nie help nie. Ja, ja. Die raad is altyd daar. Ja. Het maak nie saak nie, jy moet nie die regte ou sê, jy weet vraag. En as, exactly. as jy nie reg is om te voel dis die regte ou, vraag vir die volgende. As jy enige advies het vir 'n entrepreneur wat nou regtig waar, hy het hierdie idee in sy kop en hy is aan die gang daarmee, maar dit kry net nie stoom om flight te vat, as ek dit so kan stel nie. Wat sal daai een ding wees wat jy vir hom kan sê, doen dit? Ja, dit is baie moeilik, want onthou, elkeen van ons dink dit wat ons uitdink is die beste wat daar ooit kon gebeur het. Ja. Maar jy het 'n mark altyd nodig. Jou mark gaan altyd vir jou Engelse woord sê is dictate, vir jou sê wat jy moet doen. En as jy die mark mis, het jy 'n groot probleem. Mm. So, altyd gaan terug na die mark toe, wat jy wil na kyk, en kyk na die opsies wat in die mark voorgee. Ja, ja. So, as jy 'n briljante idee het, begin eers jy om die mark te toets. Jy weet, so, dit is baie moeilik om te sê hoe om dit deur te trek, maar as daar nie 'n mark is nie, is daar nie 'n mark nie. Ja. Jou kan die beste goeders ooit wees, maar beslis, beslis. As jy het nou al dis lankal in besigheid en jy het mense wat vir jou werk, wat is die belangrikste ding wat jy insoek vir iemand, as jy iemand aanstel, as jy nou 'n onderhoud het met daai persoon, wat is die belangrikste ding waarna jy uitkyk in daai persoon om jou te help om jou besigheid te laat groei? Jy moet kyk hoe hy loop, jy moet kyk hoe hy stap, want dit sê baie van die mense karakter, hoe jy jouself van een punt na ander punt toe vat. En natuurlik jy met eerlikheid is my groot ding in my lewe, so eerlikheid is goed, maar jy moet ook net onthou dat alhoewel ek groot gebouwe na kyk, het ek buiter mens, min mense wat vir my werk. Ja, ja. Jy weet, my vrou is die steenpilaar van alles, as het, sy nie daar was nie, dit ek nie kon doen, word, maar jy mag het nie vir wees nie. So Alison, jy mag hierdie video kykie. Maar rechte vir, want iemand moet die papierwerk doen. Ja. En die papierwerk doen Alison. So, buiten dit is daar eindelijk bitter met mense wat vir ons werk. Ja. Jy weet, ons het Linda wat vir ons werk hier by die centrum. En dis het. Ja. Ander is wat doen jyself. Ja. Dis nie die regte manier nie. Die regte manier is om in mense te belê. Ja. Dis net die type werk wat ons doen. Natuurlik. Hier is nie nodig. Ja. Ek het laas jaar December het ek met DJ Ready D van Kudu PFM, met die VM, jy moet hom ken, hy was resies in drift en so aan. Ons het toevallig by Kilani het ons interview gedoen en ek het saam met hom gedrift ook en so aan. Maar in elk geval, hy het iets vir my gesê wat baie aansluit by wat jy nou gesê het, is sy vrou doen ook sy admin. Want hy het besef, en ek denk dit is dalk iets vir iemand, maar hy het besef hy kan nie alles doen nie. Hy is nie goed in alles nie. En hy het gesien met sy admin, hy is useless daarmee. Maar sy vrou kan dit doen. En ek dink, dalk met die ou, wanneer jy besigheid het en jy probeer altyd van die begin af alles doen, as jy ietsie kan doen nie, gee dit vir iemand wat dit kan doen. Want dit gaan net jou besigheid help om te kom waar dit actually moet wees. Twee is baie beter as een. En vooral daar is geen beter vernoot in jou lewe as jou vrou nie. Want sy dra jou belange meer op jou hart as enige iemand. Jou familie is altyd die eerste. Ja. Maar jy het nodig iemand om die papierwerk by mekaar te sien. Dis meer belangrik as alles in 'n entrepreneurs is nie altyd ouens wat lus is om dit te doen. Ja. Ongelukkig. Het jy al ooit, ook in jou geval gaan jy nou nie kliënte gehad het, maar tenants, het jy al ooit tenants weggewys? Ja, dit het al gebeur in die lewe en baie keer is dit, baie keer is nie 'n lekker ding om te doen nie, want daar is baie keer dinge wat net verkeerd loop. Enige verhouding, ergens gaan daar maar presentasie wees wat nie reg loop nie. Ja. En is as gevolg van verskillende mense se siening en so. Ja, ja, ons het al. En die volgende ding sluit my miskien baie aan by dit, maar as jy kan net verduidelik, wat is die belangrikheid van iets op skrif sit, as opposed to bladskrif? Dis meer belangrik as vir iets. Misverstand, dis die probleem om 'n misverstand uit te skakel. Ja. Soveel keer gebeur dit dat ek iets sê en die volgende ou ontvang het op 'n ander manier. Ja. So, dit
kan jy nie genoeg opskrif sit. Jy kan nie, net om, en is nie maar net, al volg jy dit op deur WhatsApp, of wat ek al, net om seker te maak, al twee is op die selle blad sy. Yes. Want dis die grootste, misverstande is die grootste probleem in ons rechtig. Ja. Ons is feitlik heeltemal klaar, laaste vraag. Van een Christense perspektief af, jy het nou vroeger genoem van die Here wat jou mentor is, maar van een Christense perspektief af, wat sal jy vir opkomende entrepreneur of iemand wat klare besigheid het, sê, hoe kan hy die Here plek in sy besigheid gee? Want ek is ek glo vast aan, as een mens die Here deel maak van jou besigheid, die storms gaan kom. Absoluut. Make no mistake, die storms gaan kom, maar hy gaan jou hand vasthou deur daai storms. Correct. Maar net van jou kant af, hoe sal jy sê, kan nou eer aan die Here gee in jou besigheid? Ah, ken hom en alles. Jy weet, dis, ek en jy kom op aarde net vir een sekere tydjie. Ja. En wat ons ook hier doen, is tydelik van aard. Ons het een baie groter doel op aarde, as wat ons eigenlijk al besef. Ons gaan maar wik en weeg en die kere gaan, maar jy moet omken en alles, want dit is al wat hy voor vraag, dat ons om eerste stel stel. Ja. En nie tweede of derde of vierde nie. So, as jy om eerste stel, met ander woord, ken hom en alles, jy mag in gebed gaan, hoeveel keer een dag as jy wil. En hoe meer jy dit, en hoe beter is al het vir jouself, want hy sê self, hy is die pottebakker, hy is die een wat ons sal maak, met ander woord, as jy vraag vir een mentor, dan is hy die een wat ons soos hy moet wees. En kijk maar net wat het hy alles gedaan. Hy is die ou wat altyd vergifnis het, hy is die ou wat altyd die goeie dinge sê, hy het altyd langmoedigheid, sagmoedigheid en liefde, dis al die dinge wat hy het, wat ek en jy maar net wens om te doen. So, as jy dit in jou leven toepas, het jy al een groot stap. Fantasties. Ek sê vir jou bitter baie dankie, Dawie. Dit was nou vinnige onderhoud geweest, maar dit was ek dink seker een van die meest impakvolste wat ek al ooit gehad het. Dit het jou rukkie gevat. Ek moet dan sê, jy is wat is die regte woord? Persistent. Vir nog sulke goeie advies, as dit goeie advies sou wees, volg What's Your Advice op YouTube. Ons sien julle volgende week.